So waaroor wil jy gesels? Jy helder letterlik alles op. Ag, dankie. Weet jy, jy doen So ek wil net dan meer tyd saam met julle spandeer. Dit is baie goed vir my gemoed, hoor. En dis nie wat jy vir my daai aand gesê het nie. Oef, okay. So ek bang raak nou. Nee, ek gaan nie ophou nie. Ek was so verbaas. Ek sê dankie dat julle darm so 'n bietjie van my hou en van my geselsies hou. En wat 'n groot voorreg. As mens kyk na die line-up, dan sê jy so, oh wow. Kyk, so hallo, ek is ook daar. Daar was sulke verskillende fasette. Dit was die musiek, die optredes en dan is dit nou die sakeondernemings en ons het baie lekker geëet ook natuurlik. En dan word jy weet, genomineer vir die toekenning of jy wen die toekenning. So dit is ongelooflik. En dit is moeilik om 'n onderneming op die been te bring. Hierdie jaar is die onderneming van die jaar kompetisie nou by die pragtige Nederburg landgoed. Dit weet ek is iewers in Oktober. Weet jy iets meer? Jy weet mos nou so als, lyk dit. Hoe is dit? Vertel, jy vertel tog so graag. Wel, dit is my voorreg dat dit daar in die Kaap is, in die Parel by Nederburg, en dit is die 23ste Oktober. Ek weet nie heeltemal presies wat sal verrassings en sulke tipe dinge nie, maar ek gaan nog wees. Yay! Is daar 'n nuwe enkelsnit bekend gestel? Yay! Hoe lekker is hy? O, hy is baie lekker. Hy is die lekkerste lekker. As jy reken, hy is die lekkerste lekker. Ja. Ons hom gooi. Ons is die eerste keer vir alles, nê? Nee. Kom ons probeer. Dames en here, die lekkerste lekker. Ek samel lied, samel jok as ek sê jy's nie 'n tien nie, ja, ek lied, ja, ek jok as ek nie perfeksie sien nie, raak ek meer verlief. Nog 'n wyntjie asseblief. Dit was nou ongelooflik, dit was so lekker. Maar ek is so moeg. Soos, oh, ek het baie gechunk ook op hierdie program. Is dit? Dis regtig soos, dit sit so hier. Hoe kan ek jou hardloop nie? So ek wil net so enetjie doen en net wys, maar my knie wil nie.